Die bekroonde Afrikaanse popgroep Rooksein het kragte saamgesnoer met die gewilde kletsrymer Early B vir die vrystelling van hulle vars nuwe enkelsnit Halfpad. Vandag kuier Rooksein by ons om 'n bietjie meer oor hierdie opwindende samewerking te gesels. Hartlike goeiemôre, julle drie. Dankie. Ja, Dian, Renier, Ansel. Lekker. Lekker Long te sien. time. Ja. Yesterday. Maar dis nou halfpad tot hier. Ek weet nie vir die res van die pad voor lê, maar dit klink vir my opwindend. Vertel vir my 'n bietjie van die nuwe sang, man. Well done. Ja. Ja, gek, die nuwe song, het was is iets wat maar baie, kan ek sê, impromptu gekom het. Ons probeer nog ons voete vind in terme van wat Rooksein is nou vorentoe met Ansel wat ook nou by ons is. Lekker nuwe dinamiek, né? Nuwe dinamiek, baie jonk, quirky, vars, jy weet. Meisie het ook longe, hoor. Sy kan sing, sy kan sing. Hulle sê mos klein botteltjies groot gif. Maar die lekker, Renier, net so om gedagte ook te vat, is dis twee wêrelde. Ek meen, Rooksein is uniek met hulle klank nog altyd gewees en Early B ken ons nou vir Early B. Ook 'n man, toe julle hom genader het, hy het seker dadelik ja gesê. Hy sê mos nooit regtig nee. Ja, ek dink met Earl is het nog altyd 'n goeie verhouding gehad en al die shows wat ons nog alle jare saam gespeel het, sê ons nog altyd, jy weet, miskien is daar ergens iets en het ons aan 'n song gewerk en hy het daar gesit en toe sê ons, okay, Earl is dalk die regte ou vir die song. Kom ons gee dit 'n go. En toe vra ons en toe sê hy nee, hy's in vir dit en toe gaan ons. Ja, en dit is iets wat nou al belangrik kom. Nou van 2019, jy weet, praat ons, sê ons hoor hier wanneer en toe was dit nou die regte tyd gewees. Hoor jy, en halfpad gaan ook oor om mekaar halfpad te ontmoet, Ansel, nie waar nie? Is dit iets waarmee 'n ou lekker kan relate? Ja, ek dink altyd in 'n verhouding, maak nie saak of dit 'n vriendskap is of dit 'n verhouding is. Dis altyd belangrik dat nie net een ou na die tafel toe kom nie. En dis beter as altyd net halfpad mekaar kry. Well done. So hoe het julle te werk gegaan om hierdie song toe nou te skryf? Ek meen, waar begin ou? Ag, ek dink, jy weet, baie keer begin 'n ou by 'n gesprek wat 'n mens gehad het wat ergens net half geresoneer het en ek dink halfpad kom dalk in 'n mate van dit af, jy weet, dat dit maar 'n give and take is in enige ding. So hier is 'n song wat ek al maar meer na Saterdag aand uit op my trappe gesit het en toe begin die idee kom en toe die idee met die Sit ek halfpad dronk. Daarom wat jy halfpad oor. Daarom nie heeltemal, ja, mens maar kyk hoe jy dit appropriate kon maak op daardie dag. Dian, en obviously julle bring almal nou julle uniekheid na die ding toe. Wat sou julle sê was die bydraende faktor van Early se kant af? Ag, ek dink hy's maar net goed soos hy pas aan met enige styl wat daar is. So, en ook ons het, wanneer was dit? Dit was letterlik toe ons die Hy het demo so vir hom vinnig, stuur. Dit was die aand 7 uur en toe die volgende oggend het hy klaar vir ons soos die 9 uur in die volle oggend. deel gestuur en dit was net van die begin af net wat Jy hy het klaar geroep. Ons was happy met alles. Ek dink ons het daar net besef dat hy is nie, hy sê fly by night is hy. Nee, hy is hy regtig sy storie dat die feit dat hy so vinnig aan iets kon kom wat so goed was, was net unbelievable. Ja, en dis regtig 'n kuns om ritmies daai vloei van die woorde met die musiek te kan kry en hy's net flippend goed daaraan. Ja. Wêreldklas, man, tussen julle en ook moenie net vir hom al die prys gee. So nie, julle is net so benoemenswaardig. Maar dankie. Dankie. Hoe was die opnameproses en goeters? Ek meen, obviously met julle wat daar's, hy, jy weet, dis Dit was goed geweest. Ek dink dit was nodig vir Rooksein geweest as soos die nuwe dinamika wat ons het. Ons het Potch toe gegaan vir twee. Was dit op 'n naweek? Dit was nie op 'n naweek geweest nie. Dit was deur die week geweest. Ek dink dit was tydens die week geweest, ja. Ja, en toe gaan ons na Ewald toe waar julle ook altyd julle musiek eintlik voorheen gedoen het. Omtrent En ja, so en dit, ek dink dit was nodig vir ons. Ons het lekker gegel, ons het mekaar beter leer ken. So ja, dit was 'n lekker, dit was baie lekker Ja, maar geweest. hy was toe in die Kaap geweest en toe O, neem ja, hy die ons het alleen. Ja, ons het maar so gedoen, want ja, is maar net hy's ook goed in daai manier. So te Vandag doen. kan ons dit ons maar so. Ja, mens kan dit maar Baie baie lekker maak. Ek moet sê, ek het ook al self liedjies opgeneem wat ek die vocals hierdie kant doen en die musiek stuur mense in die Kaap het so gedoen. Sê net gou vir my die dinamiek vir julle nou sedert jou aansluiting by Rooksein. Lekker, manne, geniet julle dit? Julle Ah. Ek weet sy geniet dit baie. Sy is op ons tone. Maar ek dink ja, ek dink is baie goed. Ek sien uit vir toer saam. Dis nice dat ons is eintlik goeie vriende ook en ons sal dit mooi kom inpas in jy weet, wie en wat ek en Diana ook op die einde van die dag is, almal selfe waardes. So nee, ons sien uit vir wat voor lê. Ek dink ons vriendskap. sal ook in ons musiek weerspieël going forward. Ja. Ons self, dit moes nogal 'n ding wees. Ek het al baie keer gedink, jy weet, as jy so gewoond is nou, kom ons noem maar die popgroepe soos 'n U2 of 'n Bon Jovi of 'n Queen for that matter. Hoe gaan jy iemand soos 'n Freddie Mercury se skoene kan vol staan en maar ook jou eie uniekheid bring? Bietjie druk wat jy oor dit ervaar, of het jy nooit so daaroor gedink? Jy net gedink, "Wow, what an opportunity." Nee, definitief. Ek dink toe ek net begin het, toe ons saam gesing het op die verhoog en alles, dis ek soos, okay, ek moet nou begin besef soos ek is nie alleen op die verhoog nie of alleen besluite maak of alleen dink oor wat vorentoe gaan nie. Jy is nou in 'n groep, so dis belangrik en ek dink dit is ook lekker vir my om in 'n span te werk. Ek dink hulle is goed ook om saam in 'n span te werk. So, julle maak dit nie regtig moeilik om saam mee te werk nie. So ek dink hulle het dit vir my lekker gemaak en maklik gemaak, maar ek moes ook vir myself gesê het soos daar's ander maniere om nou dinge te approach en oor te dink, maar goeie maniere. So wat lê voor? Ek meen, soos ek nou tongetjies gesê het, dis halfpad. Daar's nog baie wat wag vir Rooksein en dies meer. Nog 'n samewerkingsooreenkoms of so waarna ons kan uitsien, of is dit van hier af vorentoe net weer 'n bietjie singles van julle kant af? Ja, ons kan maar stil Ons kan maar gooi. Nee, ons kan hom stil hou. Ek dink ons het Nee, ons is môre in die studio. Ja, ons is môre in die studio met ook 'n nog 'n collab. O, fantasties. Groot enetjie. Ja. Okay, lekker. En ons het so 'n klein akoestiek album wat ook uitkom wat ons het hierdie kompetisie gehardloop waar ons met agt random mense wat ingeskryf het van ons ou songs akoestiek gaan doen het en dan gaan ons een kies om saam met ons 'n song te skryf en uit te bring. So ons het eintlik nogal baie collabs wat voor lê op die oomblik. Ek wil net sê ek is nie môre in die studio nie, so bietjie later. Daar kom hy nog. Nee. Hoor hier, sê gou vir my en wat is dit, Billy Boys, né? Billy Boys. Dit gaan goed met Billy Boys ook so op die kant? Ja, ons het Billy Boys in Montreal, Westcafe. Ek het my 10de winkel oopgemaak laas maand. Wow, man. Hierdie maand vier winkels wat oopmaak. So nou moet ek vra, wanneer kom die shows in? Ek dink die jaar het dalk reg gespeel word. Ons het 'n stiller jaar gehad, maar dit tel nou op van nou af. Ons is nou weer by Vocal Events met bookings. So ons het net 'n bietjie voete gevind die jaar. En ek moet sê ook met alles wat aangaan met hom en met Dian met werk en al die restaurante en goed, maak hulle tyd vir die musiekkant. En ek dink dis omdat julle so lief is daarvoor. Ons baie lief. So julle sit dit eintlik eerste partykeer. En ek dink is goed. Ek dink die musiek, jy weet, Rooksein was al op 'n redelike level, maar ons voel nog altyd ons kan verder gaan en ons gaan dit nou doen. Maar dis goed, so kry 'n ou mos nou maar, jy weet, die fondasie is gelê, die dinge is daar en nou kan 'n ou net nog soveel meer kreatief raak, want die mark ken julle, julle ken julle mark en van hier af is dit net vorentoe. Ons sien uit. Sien Ons sien baie uit. uit. Lekker, lekker. So ek sal eers daar so 'n bietjie daar kom inloer en seker maak Rooksein se musiek word ook mooi gespeel daar op die Dis eintlik wat ons doen. Ons het sulke, ons doen met 'n soundbox, so al ons musiek speel in al die winkels op dieselfde Gooi maar net so tyd, ja. Pieter Koen enetjie ook so nou en dan daar. Alright. Ons sal. Ek is seker die mense se pizzas en so sal net Nog net beter vir ja. Baie dankie dat julle kom inloer het hier vanmôre, Dian, Renier, Anzeli, baie lekker. Dankie, Pieter. Kyk uit vir hom, hy is al reeds uit en gaan luister Halfpad saam met hulle en Early B. Dis al van ons af wat vanmôre aan betref. Môreoggend is ons klokslag terug van my en die res van die span. Mooi bly, bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie. Lekker dag.